En dan verwelkom ons ook vandag ons eerste gas by ons in die ateljee. Ek weet nie of jy al ooit gedink het daaraan om 'n uh, vryskut werker te wees nie, maar vandag gesels ons presies oor dit en dit is dan Helen Ukerman van die Suider-Afrikaanse Vryskut Vereniging by ons in die ateljee. Goeiemôre Helen. Goeiemorgen. Lekker om jou in die ateljee te kan hê. Lekker om by julle te wees. <laughs> dalk het jy so vinnige agtergrond vir iemand wat dalk nou wonder wie is jy? Waar kom jy vandaan? Ek meen jy's 'n kenner in jou gebied. Gee ons net so vinnige oorsig van wie is en waar hy vandaan kom. Ek is 'n vryskut journalist en 'n taalpraktisyn. Ek a, doen baie koöperatiewe skryfwerk. Ek doen media skakeling. Alles alleen van die huis af. Ek het 'n klein mikrobesigheid en dan natuurlik is ek ook 'n lid van die Suid-Afrikaanse Vryskut Vereniging. Ek wil bejou hoor as 'n mens praat van vryskut nê en 'n mens gaan kyk na vryste kit werk wat nog eintlik altyd bestaan het. Dis nie eintlik 'n nuwe tendens nie. Maar as 'n mens ook net vinnig kyk hoe dit verander van toe ka tot nou, is daar enige verandering? Ja, ja, ek ek dink uh, die hele werksomgewing het verander. En met die internet is dit nou soveel makliker om mense van die huis af te laat werk, plaks mm. van 'n kantoor. Dis vir die werkgewer dikwels baie goedkoper want hulle hoef niks uh, aan jou te bestee nie. Jy het al jou eie toerusting, uh, dan ook ehm um, werkgewers soek partykeer gespesialiseerde mense vir gespesialiseerde werk wat hulle gedoen wil hê. Ja. Hulle wil nie noodwendig iemand heeltyds daarvoor aanstel nie. Mm. En so word vreeskote eintlik al meer gebruik. Dit is definitief 'n tendens wêreldwyd. Goed, Helen. Oefen lyk syte Afrika byvoorbeeld met ander lande is daar dalk 'n paar wat jy kan uitsonder en daai vergelyking kan tref. Ja, weet jy ek weet in de, in die FSA in Brittanje op die oomblik is daar tot 30% van die ekonomies aktiewe bevolking is vryskik mense. Ja. Uh en ek dink daardie neiging gaan net toeneem. Ek dink Suid-Afrika, ek weet nie presies wat is die persentasie hier nie, maar dit is 'n wêreldwyse neiging. Ja. Van hierdie mens kyk na vryskutwerk. Jy het nou ook sopas genoem dat daar is um, in spesifieke areas benodig werkgewers gespesialiseerde werknemers om 'n sekere taak te verrig. Maar as ons kyk in Suid-Afrika konteks, watter tipiese werke is daar wat baie populêr is wanneer dit kom by vryskutwerk? Dit is ons by Safria is media vryskutte. So ons skryf, ons vertaal, ons is joernaliste, ons redigeer, ons is videograwe, grafiese kunstenaars, fotograwe. Daar is verskriklik baie werk. Ehm um, ek dink eintlik nie dat daar enige industrie is waar vryskutte nie hulself kan tuismaak nie. Ja. Jy weet, omdat as jy 'n diens het om te bied en jy is goed daarmee, jy weet wat jy doen dan jy kan jy iewers kan werk kry maar jy moet ondernemend kan dink ja jy moet jy moet vir yourself kan dink en ondernemend wees kom ons kyk so bietjie na statistiek word vryskut ehm um, gewoonlik meer toegepas deur mans of vroue of is dit maar uh, dieselfde hoeveelheid Ja, as 'n statistiek rapportelpels afrei het dat daar meer vroue as mans. Hmm. Maar ek dink nie dit is gekoppel aan man wees of vrou wees nie. Ek dink dit is eerder 'n soort persoonlikheid, 'n persoon met sekere eienskappe wat Goed sal vaar as 'n vryskut. Ja. Dit is nie vir almal nie. Helen, jy noem nou baie interessant is Safria. As jy dalk net hmm. vir ons so vinnig kan uitbrei oor wat die organisasie is, want ek het so vinnig gaan rondkyk op julle op julle webtuiste en is eintlik 'n baie interessante platform. Uh, tot ja. tot en met dit ek nie geweet het daar so 'n platform is nie. Eh uh, so dit sou my dalk baie gehelp het in die tyd wat ek 'n vryskut werk was. Ja ja, nou ek ek kan vir julle sê ons nuwe webtuiste kom vandag op so jy met me kan kyk. Ek sou wees gaan loer. Ja, nou nee, dit is basiese organisasie vir vryskutte. Ons het so net oor die 400 lede op die oomblik mm. en wat enige vryskut eintlik so 'n organisasie nodig in sy veld omdat dit gee jou ondersteuning. Dit is mense wat eners denkend is. Hulle verstaan jou probleme, hulle verstaan waaroor jou lewe gaan. Hulle verstaan dat jy soms kan afgesonder raak of dat jy skielik nie werk het nie en hoe moet jy dit nou weer aan die gang kry want jy moet jou rekening betaal. En so dit is 'n ondersteuningsbasis. En by Safria byvoorbeeld het ons ons eie Google groep vir lede en jy kan dan raad vra. Daar is 400 ander mense wat in dieselfde veld veld as jy werk. En jy kan dan sê, hoorie, ehm um, iemand het gesê kan kan jy eers vir my hierdie werk doen, maar ek is nou nie seker nie. Dan is daar altyd 'n klomp wat sê, "O, maar ons het dit al gedoen, maak so en so." En so. Oh. Of ek het 'n kliënt wat nie betaal nie. Wat moet ek maak? En dan spring dan weer 'n klomp en, "Wel, dit het almal van ons al weergekom. Ja. Maak so, so en so." So ons leer by mekaar en ons moedig mekaar aan. Werk dit dan deur middel van 'n registrasieproses? kan iemand dan byvoorbeeld registreer om deel te wees. Ja, jy moet lid word. Jy okay, moet lid word. Goed. Jy betaal 'n uh, uh, jaarliks eh uh, lidmaatskapsgeld en dan word jy lid van die organisasie. Mm -hmm. Wanneer mense ook net vinnig kyk na na die industrie waar dit van toepassing is. Oor die algemeen, ek meen ek ek praat oor van 'n vermaaklikheidsoogpunt. Moet 'n mens altyd ehm um, gaan kyk dat jy in beheer is van sake. Nou wat jy noem byvoorbeeld iemand wat nie betaal nie, dit is 'n kopseer. Maar moet dit amper soos jy as vryskut werker moet jy jouself bestuur as 'n besigheid. Hoe ja, hoe sê jy sê? O, verseker. Jy is jy is 'n klein sake onderneming. Al is jy net een persoon. Ja. So jy moet daai verantwoordelikheid hê. Byvoorbeeld jy kry nie meer 'n cheque elke maand nie. Ek kry cheques. Maar dit is nie daai een cheque aan die einde van elke maand wat jy wat volgens jy kan beplan nie uh niemand trek meer vir jou mediese fonds af nie, niemand trek meer vir jou af op pensioen nie, uh niemand trek meer jou belasting af nie. So daardie dinge moet jy nou alles self doen. Jy moet elke maand, jy moet sorg dat jy jou eide, eie mediese het, dat jy jou eie belasting omdat jy nou skielike voorlopige belastingbetaler word. Moet jy 'n sekere persentasie van jou inkomste eenvoudig elke maand net wegset in 'n spaarrekening, want twee tot drie jaar kom Jan tak en dan moet jy uithaal en wys. Mm. En dan as jy dit nie het nie, nou ja, dan maak jy, jy net jou eie lewe verskrik en miserabel. Ja. So daar daar's seker 'n dissipline en wat jy moet handhaaf ja. om suksesvol te wees. Helen ons gaan definitief nog verder gesels oor die vryskut uh, leefstyl. Uh, by ons in die ateljee is Helen Ukerman, jy kan ingeskakel bly uh, net hier na gesels ons verder daaroor op die groot ontbyt. Helen as jy so praat van die vryskut um, bedryf, as ek nou 'n vryskutter is is daar sekerre voordele daaraan verbonde. Natuurlik, ek meen jy het jou eie ure, jy kan as jy 'n bietjie gevestig is alker jy jou eie kliënte kies. Ehm, um, joh, jy, uh, jy jy neem jou eie besluite hoe meer jy werk, hoe meer jy verdien. Mm -hmm. Want as jy natuurlik verwerk, verwerk wel jy, jy kan jy doen werk of nie daar kom. Ehm, uh, jy kan in koffiewinkels werk of in jou tuin of in die bed as dit koud is, nê. Nee? En mense is baie meer produktief omdat niemand jou aandag aftrek nie. Ja. Niemand kom sit terwyl jy werk op jou tafel vir 'n ou geselsie nie, jy weet. En uh, dan ook as jy 'n eenman onderneming is, soos wat 'n vryskut gebeurlik is, dan is jou oorhoofse koste baie laag. So dit is nie baie duur om so 'n onderneming te begin nie. Al wat jy wel nodig het, is kennis. Ja. Jy moet dit baie goed kan doen want mense wat van vryskutte gebruik maak, hulle verwag of dat jy so perfek moet wees. Jy weet, ja. hulle hulle betaal nou ekstra. Hulle betaal nou 'n buitestander daai beter reg wees. En dit is ook hoe jy jou dan jou eie reputasie kan bou deur altyd uitstekende werk te doen. En nou uh, ja, en, en dan natuurlik kry jy daai baie lekker gevoel van sukses en prestasie as jy aan die gang is en dinge begin rol. Ja. Ja. Nou goed, uh, Hendrik, weet jy van jou, dit klink vir my na 'n oplossing, maar voordat ek te opgewonde raak, is daar enige <laughs> nadele? Weet jy Nou dit hele ek noem dit eerder uitdagings. Die een ding wat ons altyd vind is dat die tariewe wat jy vra, moet jy al ewig verdedig. Ja. So dit dat jy moet sterk staan, jy weet jy moet aandring op die tariewe wat jy weet jy werd is. Hmm. En um, kyk, ek kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. Safrihat in 1999 al 'n woordtarief vir joornaliste vasgemaak by by van die groot mediahuise vir R2 'n woord. Dit is nou 2016, 17 jaar later, van daai mediahuise betaal nou nog steeds 2 rand per woord. Sure. Asof Vryskitte se rice crisps nie duurder word nie. <laughs> <laughs> so, jy weet, uh, baie van ons werk daarom in die koöperatiewe omgewing waar ons uh, meer kan vra en waar jy daarmee lewe kan maak. Jy, jy ja. verwys net na die uitdagings, maar wat sou jy sê is die grootste uitdaging wat 'n vryskitter in die gesig staan? Ek sal sê, ehm, um, dit is om jouself geregeer hmm. om jouself dis baie maklik om jouself te oorwerk en uh, uit te brand omdat jy dink terwyl dit reën moet jy skep en jy weet natuurlik nie wat volgende maand gaan bring nie. Ja. Ehm um, ook dat ehm um, jy elke dag sê maar op 'n sekere tyd begin werk want hierdie ding wat mense dink vroue skit te lê maar net heeldag rond in hulle pyjamas <laughs> is ook nie waar nie want jou kliënte, hulle begin 8:00 werk. En Helle werk tot vijf uur of zo. Dus so die tijd moet jij wel beschikbaar weer zijn. Uh, jij kan een beetje afgezonderd beginnen voelen. Je weet, Cabin Fever. Dat jij die mensen niet Jij raakt een beetje instaan. Maar dan is een koffiewinkel altijd een fantastische oplossing. Jy weet, dan werk je bij lekker. Ah uh, ja, 'n groot negatief is ook dat jy by die huis werk en dan dink ander mense jy werk nou nie eintlik reg nie. So, jy kan gaan gehelp, gou hier help, gou daar. O, daar en dan in in hulle volg en 'n drink koffie. En as jy dan <laughs> sê maar ek het besper tyd, ek is regtig besig dan lyk hulle so van o, jy weet in 'n uh, so ja, dit is uh, om om by ander mense tuis te bring dat jy regtig werk. Mm. Altesse be die huis. Elna ek wil vinnig bye hoor wanneer dit kom by vergoeding. Jy het dit nou so so vinnig aangeraak. Ehm um, wanneer jy 'n kwotasie gee as vryskut werker, is jou per uur betaling oor die algemeen meer as vryskut werker as wat dit is vir iemand wat vas aangestel is of is dit nie noodwendig so nie? Ehm um, weet jy dit is nie noodwendig so nie. Baie hang af van hoe sake gerig jy as 'n vryskut is. As jy op jouself goeie tariewe kan uh, beding per uur of per woord en jy kan dit natuurlik opvolg met uitstekende werk, dan kan jy baie meer verdien. Hmm. As s'n maar um, joernalis wat wat by 'n dagblad werk of so. Ja. En ehm um, aan die ander kant is daar natuurlik kliënte wat vinnig is om werk uit te deel, maar stadig om te betaal. So dan kan jy nou op papier meer verdien, maar jy kry geen betalingsvloei nie want daardie mense betaal jou nie en betal jou nie en betal jou nie. So ja, daar um, daar kan nog soms se probleem wees. Sou iemand net sit en luister en hulle wonder en dink, "Mmm, my baas gee vir my so 'n bietjie kopseer. Ek sal eerder vir drie verskillende basse werk. Watter proses volg mense? As ek nou 'n vas aangestelde posisie het en ek wil eerder 'n vryskut leefstyl begin aanhandaf. Hoe doen 'n mens dit? Is daar waar begin 'n mens? Kom ek sê eers vir jou dat ek het gelees terug dat soveel as 80% van mense in heeltydse betrekkings droom daarvan om hulle eie ding te doen. Mm. Maar dit is nie altyd so maklik om net te bedank nie. Sommiges word in 'n vreeslike rigting ingedwing want hulle word miskien afgedank, dis moeilike tye, daar's personeelverminderinge en dan is daar ander wat sê nee, ek gaan my eie ding doen. Ek gaan my eie ding doen, ek wil nie meer 'n baas hê nie. En wat was jou vraag nou weer? Basies net as 'n mens kyk, <laughs> <laughs> waar begin mense? Waar begin mense? Mens? Jy begin, jy moet ondervinding hê. Jy moet weet wat jy doen. Want as jy 'n diens verkoop, sê hulle maar soos ek verkoop eintlik maar woorde. Ja. Nou ek moet daai woorde ordentlik aan mekaar kan ry in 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 behoorlike sinne sonder spelfoute. Dus so jy moet 'n sekere kennis hê van die veld wat jy wil betree. Tweedens het jy 'n netwerk nodig van mense wie jy kan nader om werk by te kry waar jy jouself kan gaan bemark en jouself kan gaan bekendstel en sê hallo ek is Helen ek verkoop woorde. Ja. Ehm um, derdens moet jy ondersteuning hê. As jy van die huis af werk, moet jou familie weet kyk jy werk. Jy ek het self by my eetkamertafel begin. Dit was so Johannesburgstasie. Die kinders is by my verby en alles is <laughs> so aan en toe naderhand toe vertrek hulle nou die een na die ander en nou tot daar 'n slaapkamer wat wat ek om, omgeskeef het in 'n kantoor. Ehm um, ja. Yeah. Ja, so, Daa's eintlik nie gevaarig. Mens so, so, kan mens kan dit doen. Dis nie te moeilik nie. Ba, dit nee, en moenie sê dit is nie te moeilik nie. As jy jy moet 'n uh, onafhanklike denker en doener wees. Natuurlijk. Daar is nie 'n baas wat in jou nek plaas nie. Ja. Dit is nie maklik nie. Maar as jy dit wil doen en dit is jou passie om jy, om vir jouself te werk en jy soek daai vryheid. Dis moontlik. Ja. Dit is waar. En mo moet ook nie dink dit is min werk nie. Jy werk baie harde. Natuurlijk. Jy sal baie keer ande die hele dag aan die in die naweke en alles sal jy almekaar werk om 'n projek klaar te kry. Mm. Maar jy weet jy dan na 'n paar weke dan kan jy maandag, dinsdag, woensdag en donderdagoggend gaan kliek. <laughs> en hey, ons is nog nie klaar met jy en ons gaan nog verder gesels en soms as 'n mens so gesels en jy raak weggevoer in 'n onderhoud en dan vergeet jy soms self wat jy gevra het wanneer dit gebeur so spontaan. Asus vader kan gesels wanneer mense praat oor belasting en ons het dit nou nou dalk so vinnig vlugtig aangeraak. Ehm ja. um, dan kyk 'n mens met met belasting is sekere voordele maar daar kan ook dalk sekere nadele wees wanneer dit kom by die vryskutwerk. Menne weet baie vryskutters um ek klaar daaroor dat wanneer die maandelikse of daai once off betaling kom dan ewe skielik vreet dit 'n 25% belasting. Ja, ja. Ja. So so hoe werk dit met belasting? Is dit is dit sodat 'n mens maar moet jou opsies oorweeg of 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 wat is is daar voordele of of meer nadele? Weet jy dit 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 gaan alles oor hoe jy jouself reguleer. Mm. Jy moet voorsiening maak. Soos ek gesê het, niemand trek dit meer vir jou af nie. Jy weet vir elke bedrag wat jy verdien, moet daar 25% een of ander tyd na die belastingman toe gaan. Ja. En daarom moet jy dit wegsit. Dit is bloot selfdissipline. En op die ou end word jy tog belas op die verdienste van die jaar. Ja. So of jy nou vryskut werk en of jy nou by 'n uh, vir 'n boswerk jy gaan belasting betaal. Jy gaan hom nie kan ontduik nie. Jy gaan hom nie kan ontduik nie. Die een voordeel is natuurlik as jy vryskut kan jy ehm um, jy, jy, jy kan sekere aftrekkings. Jy het 'n sekere deel van jou huis ehm um, ja. jou jou toerusting, jou rekenaar, uh, jou hoorder, dit is ekstra. Ja, ek kan vir dit dit kan jy aftrek. Maar 'n goeie belastingkonsultant is die antwoord. <laughs> Helen Daar was onlangs berig dat die meeste mense teen 'n uh, paar jare of oor 'n paar jare, so teen 2030, meer na 'n leefstyl, ag ek 'n vryskut leefstyl toe gaan beweeg. Hoe realisties is so 'n stelling? Nee, ek dink dit is baie realisties. Die, die wêreld is klaar aan die verander iemand um, hulle, hulle praat van die gig ekonomie met ander woorde jy jy doen hierdie werkie jy daar werkie en so hou jy jouself besig en jy, jy beplan dit self jou jy, jou netwerk weet wat jy vir hulle kan lewer hulle kan jou nader jy kan hulle nader en so kan jy ek ek dink mense gaan uh, is baie meer uh, gerig op lewenskwaliteit uh um, sy lewe weet ook om deesdae om 'n werk te hê beteken glad nie jy gaan die volgende 40 jaar daar bly soos wat ons oupas en oumas gedoen het nie mm. want die werksplek is eintlik ja. redelik onveilig. Helen, baie dankie dat jy met ons kom gesels het oor die vryskut leefstyl en ek dink is iets wat mense definitief nou kan oorweeg. So gesels Helen Ekerman en sy sy van die Suider-Afrikaanse Vryskut Vereniging. Jy is luisteraar, sopas geluister na die klanke van Michael Oman se girl, says boy. Jy kan ingeskakel bly vir jou nuus weer verkeer en ons maak 'n draai en hier kom by is